Right. Right, so vandag is die 6de. Wag, ek moet nog wakker word. O ja, okay. Right, vandag is die 6de September en jou ma het 'n application op haar foon gedownload wat vir haar sê hoe ver sy in haar swangerskap is. Hoe werk dit? Jy het wat nou weer ingetik? Die date of birth, en dit bepaal dit of die dag wat jy swanger geraak het, wat jy net weer ingevul. Die due date. Die due date. En volgens die application is jou ma halfpad vandag. So ek was gister halfpad 20 weke, maar hulle sê net vandag geluk. Maar okay. So anyway, so ons is baie happy want alles lyk of dit sover goed gaan. Jou ma het ook iets wat sy vir jou wil sê. Wat? Ek sê vir jou kind iets, want jy is halfpad swanger vandag. Jee! Want jy wys hulle jou maag. So jy is nou daarso. So daar. Jy is so groot soos 'n mango. Jou ma roep my gereeld om te kom voel of jy skop, maar dis asof jy 'n sprus is. Jy skop net as jy wil en dan kom ek en dan voel ek en dan voel ek niks nie. So jy is 'n baie unfair kind so op die oomblik. Jy is baie onregverdig met hoe goeders werk. Maar ja, jou ma wys nog nie baie nie, maar soos ons ook verstaan, gaan jy nou begin groei teen 'n ongelooflike spoed. So ja, dis halfpad. En dan moet jy nog net meer groei. So ja, ons is baie lief vir jou en ek is op die oomblik nie baie lief vir jou ma nie, want sy eet yoghurt en ek haat yoghurt en hoe dit ruik. So ek hoop jy gaan ook niks van yoghurt hou nie, want dan kan ek en jy teen jou ma opteam dat ons geen yoghurt huishouding het nie, want dit sal baie cool wees. Maar anyway. So ek gaan, natuurlik gaan ek yoghurt. Jy gaan dit moet skelm eet in die kar in 'n parkie. Nee, my kind sal lief wees vir yoghurt. Okay, nie vir jou praat later. Bye bye.